Hallo, my naam is Pikkie Pikkebein. Ek is van Stony Point. Julle moet baie bly wees om my vandag hier te sien, want ons pikkebeine word eintlik al hoe minderer en minderer en minderer en minderer. Erminde Vos en Pikkie Pikkebein leer kleuterskoolkinders oor die gevare van ons trantgemors vir seevoëls en diere. Wat my worry is, dat die see is nie 'n plek waar ons kan sien nie. Die see bly blou en die see bly wit en die see lyk beeldskoon. So, onderdraai die duivel rond, maar ons dink alles is okay, want dit is so verskriklik beeldskoon. En my lewe hang beslis af van die see. My lewe en my suurstof en my bestaan en my vreugde en my... Ek woon op land, maar ek is totaal afhanklik van die see. Mense, julle sal moet 'n pikkie plan maak. Want die see sal stampvol van al julle mense plastiek gemors. Kyk hoe lyk dit al hierso. Ag sies. Dis dalk tyd dat ons sogenaamde see-liefhebbers ook begin kennis neem van wat sy en baie ander omgewingsmense vir ons sê. Veral oor al die vorms van plastiek. Wat vir honderde jare bly bestaan waar ons dit ook al so maklik rondsmy. Vislyn is een van die grootste doodmakers, nie net vir die pikkewyne nie, maar vir omtrent enige dier wat daarin verstrengel raak. Plastieksakke, ringetjies van bottelnekke, proppies en noem maar op. En dan is daar natuurlik olie. En dis nie net groot olievermorsings nie. Enige olie of diesel, selfs van klein bootjies af, is potensieel dodelik. 'N pikkewyn wat met olie besoedel is, verloor sy waterdigtheid en kan nie in die koue oorleef nie. Waar moontlik probeer mense help deur sulke pikkewyne te vang en na Sandkop te stuur. 'N wêreldleier in die rehabilitasie van seevoëls en veral besoedelde pikkewyne. Soos die 20.000 wat hulle saam met vrywilligers gered het, toe 'n reuse olieramp in 2000 van ons kus af gebeur het. Tot vandag toe die grootste diereredingspoging in die geskiedenis van die mensdom. Of hierdie pikkewyne, wat al die pad van Namibië af met 'n vragmotor hierheen gebring is in 2009 om skoongemaak te word. Die pikkewyne het allemaal lewendig hier aangekom. Hulle sal tussen 3 en 4 weke by Sandkop bly. En daar is ook baie streng toetse wat ons doen, dat ons veterinêre span doen om seker te maak hulle is gesond en dat hulle sterk genoeg is om te kan oorleef as ons hulle wel weer vrylaat. Voor die vrylating word elke pikkewyn getoets om seker te maak sy vere is weer waterdig na al die olie en die skoonmaak. Elke pikkewyn kry 'n pink kol voor vrylating om hulle te monitor. Vir 'n oomblik maal hulle rond, asof hulle rigting soek. En dan kry hulle koers see toe. Dis 'n lang swem van Tafelberg af tot in Lüderitz. Die operasie was 'n reuse sukses. Skaars 25 dae later is die eerste pikkewyn al gesien nesbou terug op sy Namibiese eiland. Een veldslag wen nie 'n oorlog nie. In 1910 is pikkewyngetalle geskat op omtrent 1,5 miljoen. En nou, net mooi 100 jaar later,
is hulle 90% minder. Hulle status op die rooi datalys is vanjaar aangepas van kwesbaar na bedreig. En wetenskaplikes sê dat die visbron se swaartepunt alweer aan die skuif is. Die slag is daar nie meer 'n geskikte habitat oor waarheen die pikkewyne kan volg nie. Die hartseer feit is dat tensy daar 'n ingrypende verandering in ons mense se gedrag teenoor die see is, die Afrika pikkewyn waarskynlik op pad is na uitsterwing. Ek's 'n pikkewyntjie, 'n ou kleintjie, met 'n pyntjie. Ek pik pik hier en ek pik pik daar, pik 'n traantjie, pik 'n visie, pik 'n uiltjie, pik 'n lyntjie, seesout wyntjie. En ek steek my lang neus in die see se saak. Bromvoels. Paul Cornelius het in die Nasionale Kreerwildtuin gesien hoe een van drie bromvoels 'n slang rondsleep, soms in die lug opgooi, dan weer optel en ronddra, maar dit glad nie probeer afsluk nie. Die slang was groenerig en omtrent 'n meter lank en waarskynlik nie 'n padslagoffer nie. Die voël het later met sy vonds die bosse ingestap. Ja, Paul, hierdie bromvoël sou beslis die slang van kant kon maak en hy sou dit weldra opvreet. Kleiner prooi word gewoonlik heel ingesluk, maar bromvoëls het nie soos 'n roofvoël of 'n laksman die haksnavels waarmee hulle vleis kan afskeer nie. Groter prooi soos hier sal gepik en rondgeslinger word sodat reepe vleis afgeskeer kan word. Dit beteken nie die snavel is lomp nie. Kyk na hierdie video wat die teendeel bewys. Wiena Hatting van Kroonstad se bydrae wys 'n bromvoël wat in gras wat pas klaar gebrand het, 'n dooie skilpad kry en toe met kaphoue van die snavel stukkies van die dier kon uitruk om te vreet. Die bromvoël staan vasgeanker. Die lang buigbare nek rek terug en met 'n hamerslag word die snavel soos 'n beitel gebruik om dit tot diep binne die dop te kan dring. En die sagte vleisies wat uitgeruk word, word netjies tot agter in die keel gegooi vir die sluk. Soos met die slang in die vorige bydra, sien mens dat bromvoëls omtrent obsessief is oor hulle prooi. Dis kenmerkend van die voëlsoort dat hulle doelgerig is in alles wat hulle doen. Die video is nie deurgaans so duidelik nie, maar wys tog hoe 'n roofarend maak om aan 'n skilpad te vreet. En Eric Weber het dit hoog in die takke van 'n boom in die Kreerwildtuin gesien. Die roofvoël moet terselfdertyd balanseer en die groot bergskilpad vashou en dan met die snavel die vleis uitpik. Dit lyk nie maklik nie en Eric wonder of skilpaaie gereelde prooi vir roofarende is. My verwysingsboeke sê niks spesifiek van skilpaaie nie, maar ek dink nie dis uitsonderlik as dit wel prooi is nie. 'n Roofarend maak jag, steel prooi by ander voëls en huiwer nie om te aas nie. Dis 'n ware opportunis. Hoe die arend die skilpad gekry het, kan ek maar net raai. Wat die video wys, is dat die voël met sulke groot en swaar prooi kan wegvlieg en tog daaraan kan vreet. Waar en wanneer sy video geneem is, sê Henny Erigsen van Middelburg nie, maar groot asseblief. As jy materiaal stuur, verskaf al jou kontakbesonderhede en skryf 'n paar aantekeninge oor die gebeure. Dit is 'n kaalwangvalk wat besig is om die vinkneste te plunder. Die kloue is diep in die nes geslaan en die vlerke is wyd oopgesprei vir balans. Lyk vir my die kaalwangvalk kon nie weer die nesopening in die kuikens bydam nie. Nou probeer dit die nes van onder af aan flarde te skeer. Die kaalwangvalk is 'n redelike groot roofvoël, maar sy voorkeurkos bly steeds kleiner prooi soos reptiele, knaagdiere en vlermuise wat in gate in bome skuil. As die kop en snavel nie by die prooi kan kom nie, dan word 'n been in die gat gedruk. Die enkelgewrig is baie buigbaar, sodat die tarsus vorentoe, agtertoe en sykante toe kan buig, sodat die poot die prooi in diep holtes kan bykom. Dit gebeur amper te vinnig om mooi te kan sien. Maar kyk hoe duik die vinke op die kuikendief af om dit te verwilder. En dit werk. Die kaalwangvalk gee toe maar eerder pad. Hierdie zebra met sy aardige velpatroon is deur Cassia Gallagher van Milton in Etosha gefotografeer. Ek het al talle sulke kleur en patroon variasies gesien. Soms gebeur dit
dat die kleure en strepe na erge besering baie anders vertoon. Of soms is dit as gevolg van 'n velsiekte, of soms is dit 'n genetiese afwyking. Dit pla nie die zebra nie en die kudde is ook heel gediend met die aardigheid. Maar so iets, 'n witterige walviskalfie, dit moet mos uitsonderlig wees, sê Jan Geit van Silverton. Is dit 'n albino? Hy het die video in die geweste van Hermanus geneem. Nee, dit is nie 'n albino nie. Ook nie so uitsonderlik nie, maar beslis nie iets wat aldag gesien word nie. Dit is 'n suidelike Noordkaper walvis, of Southern Right Whale, en ek sou die kleur as skimmel eerder as wit beskryf. Die volwasnes is meestal swart en party sal wit vlekke hê. Kalfies kan soms spierwit wees en kry met verloop van tyd hulle kleur. Die leeu is nie altyd regtig die koning van die diereryk nie. En so sê Jacques Loots en hy kan daarvan bewys lewer. Hoekom sou die leeu mannetjie so 'n klein boompie klim? Want 'n trop buffels soek sy bloed. Die buffels het op hom afgestorm en hy het soos blits in 'n klein boompie geklim. Die buffels het glo vir 'n uur lank onder die boom gestaan en blaas en aan die boom gestamp en die koning in sy boomtroon vasgepen. Jacques vertel dat toe die buffels wegstap, het die leeu versigtig afgeklim en toe met spoed in die gras verdwyn. 'n Leeu op sy eie moet dit nie sommer naby 'n trop buffels waag nie. As hulle die kans kry, sal die buffels aanval en hulle woede en aggressie ken geen perke nie. En hulle stamp, trap en gaffel sonder genade, selfs lank na die leeu dood is. Hierdie een het daardie lot vrygespring, ook maar net. Lyk skoon of die leeu skaam gesig daar in die takke sit. Onthou, daar's lekker vetpryse te wen in ons kykerbydra kompetisie. Aan die einde van elke maand kies ons 'n maandwenner. Al die maandwenners ding later mee om nog pryse. Oktober maand se wenner kry canvas en tent, se commander bou tent van 3x3 meter met 'n groot tafel en twee lekker stoele. In die finale ronde is die pryse omtrent 'n hele boskamp met tente en geriefgoed wat deur canvas en tent verskaf word. Plus 3 aande se verblyf vir 2 by die Springbokkamp by Lady Smith. En 'n spesiale kamera wat tydsverloop afneem en 'n oorlosie uit Kalahari klip wat eksklusief vir projek Aardword ontwerp is. Op die webwerf is al die besonderhede van watter soort kykerbydraes ons soek en hoe gemaak om dit te stuur. Totsiens. Hier's 'n mooi boeke hier in hierdie biblioteek van Johan en ek dink ek gaan hierdie een leen. Ja. Moenie vir hom sê nie.